Goeiemôre vriende, dit is vandag die einde van die maand. Dit is Woensdag 31 September 2025. Ek hoop julle het sommer net 'n lekker dag vandag. Ek wil tog vir julle so 'n klein bietjie terugvat en is net so dat ons so 'n bietjie stil raak en 'n bietjie reflekteer oor hierdie maand September wat verby is. Ek wil vir julle vra, vriende, waar het julle God sien werk in hierdie maand wat verby is? Dink so 'n bietjie terug van die begin van die maand af tot nou toe. By die werk, waar het julle bewus geraak van God by die werk? Waar het julle bewus geraak van God in julle vriendekring? Waar het julle bewus geword van God in julle gesin? Waar het julle bewus geword van God in julle familie? Waar het julle bewus geword van God terwyl julle na die supermarkte toe gegaan het om kos te koop? Waar het julle van God bewus geword in julle besigheidstransaksies? Waar het jy bewus geword van God in die natuur hier in September maand, wat die begin van die lente en die begin van die somer eintlik inlei? Kom ons raak ook van God bewus hierdie Oktober maand wat voor ons uitgestrek lê. Here, dankie dat U daar is altyd. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Nou, ons het gister 'n bietjie begin hierso by Paulus se gebed stilstaan in Efesiërs 1 vanaf vers 15. Maar Paulus die volgende gesê het: daarom vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Het ek gesê, dis ook 'n groot getuienis, maar wat beteken dit om geloof in Jesus te hê? Wat beteken dit? Hoe sien 'n mens die liefde raak vir jou medegelowiges, maar ook vir die wêreld rondom jou? Ons 'n bietjie daaroor met mekaar gechat. Die volgende stukkie van sy gebed sê hy: wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader, aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar dat julle hom werklik kan ken. En vriende, ek wil vir julle vra om hierdie gebed van Paulus vir julle self toe te eien. Dis my gebed ook vir julle. Die hele gebed, maar ons deel nou stukkies op. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek, hoor dit Paulus gebed vir jou, my gebed ook vir jou, né? Bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar dat julle hom werklik kan ken. Kom ons hou net by daai stukkie. Deur sy Gees, hy bid vir deur sy Gees aan julle wysheid sal gee. Dit is my bede ook vir julle in hierdie tyd waarin ons staan, vriende, met sy gebrokenheid, met sy die mekaarheid, met sy chaos, dat die Here vir julle wysheid sal gee, onderskeidingsvermoë sal gee, dat hy vir julle sal wys presies wat is dit wat hy van julle verwag, dat hy vir julle sal help om na 'n situasie te kyk vanuit God se oë,
Dat hy vir julle sal help om te onderskei by die werk, waarop moet jy reageer en waarop moet jy nie reageer nie. In jou huwelik, in jou vriendekring, waar jy ook al is, hoe moet jy reageer op dit wat mense vir jou sê? Ek bid vir wysheid, dat die Here vir jou wysheid sal gee, om jou te wys en te onderskei, wat moet jy wanneer sê, vir wie moet jy dit sê. Dis my eerste stukkie van die gebed wat ek saam met Paulus vir julle wil bid. Die tweede een sê hy, en gee hom so aan julle, en gee aan julle wysheid, deur sy gees aan julle wysheid gee, en hom so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. En vriende, dit is 'n ontsettende groot gebed wat hy bid vir hierdie mense, om van 'n wysheid te gee, en dat God hom so aan hulle sal openbaar, dat hulle hom werklik kan ken. En vriende, een kant gerusstellend en die ander kant skerry, né? Vriende, hoe openbaar God hom aan ons, dat ons hom werklik kan ken? En God kan enige iets doen. Hy kan hom openbaar in die manier hoe hy vir jou help by jou werk, deurdat hy vir jou onderskeidingsvermoë gee, wysheid jou. Hy kan hom openbaar aan jou, vriende, deurdat iemand vir jou kom sê, maar hy sien vir Jesus in jou. Hy kan hom openbaar aan jou, terwyl jy in die kerk sit, tydens 'n erediens sit, en hy kom praat met jou deur die stofmannetjie, vroukie, of hy kom praat met jou deur die simboliek, of hy kom praat met jou met die musiek, dan kom openbaar hy hom aan jou. Hy kan jou openbaar terwyl jy besig is om stil te raak met God by die woord en deur gebed, en dat hy jou kom openbaar daar waar jy sit, dat hy met jou kom praat uit die woord uit, soos wat ek glo hy vanoggend ook met jou kom praat. Hy kom openbaar hom, en ek glo dat hy hom sal openbaar, dat jy hom werklik kan ken, deur die natuur, liewe vriende, deur die vermoë wat ek en jy het om te dink, om te kan sien, om te kan hoor, om te kan praat, om te kan proe, om te kan vat, om te kan loop, om gevoelens te hê. Vriende, ons kind tog nie anders as ons dink dat God hom kom openbaar, dat ons hom kan ken nie, want hoe anders kon ons hierdie goed gedoen het, as dit nie vir God was nie. So my gebed is saam met Paulus vir jou en vir my, wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader, aan wie die heerlikheid behoort, deur sy gees aan julle wysheid gee, nommer 1, en om aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Nie net die oor van hom kennis neem nie, nie net 'n teoretiese ietsie lees oor hom nie, maar dat julle hom werklik kan ken. Dit is my bede ook aan julle vanmôre. Deur sy gees aan julle wysheid gee, en hom so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. En mag julle God se liefde ervaar, sy nabyheid ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.